En natuurlik baie kwaad sy hulle op die trokke gegooi en die laaste woorde wat Corrie gehoor het wat haar pa vir haar gesê het nog op daai stadium is 'n vers waaraan hulle bly vashou het, 'n vers wat hulle vir al die Jode gegee het om aan vas te hou, Psalm 119 vers 114 wat sê: "Op u woord vestig ek my hoop. U is my skuilplek, u is my skild, maar op u woord vestig ek my hoop." Dis die laaste woorde wat sy hoor wat haar pa sê terwyl hy weggaan. Corrie is daar op 'n trok gegooi en is weggeneem na 'n plek genaamd Ravensbrück. Duitse konsentrasiekamp, en die van ons wat nou al so 'n bietjie van die geskiedenis gelees het en geleer het, weet dat die konsentrasiekampe was so 'n bietjie anders as vandag se spas. Dit was 'n vieslike plek, 'n horribale plek waar daar honderde moes wees in so barak en so verblyfeenheid was daar vele honderde saamgedruk. Dit was haglike omstandighede. Moedeloosheid was daar, siekte was daar, geweld was daar, daar was groot pyn in daardie tyd, lyding. Hierdie plek was 'n plek waar daar veral die vrouens bymekaar gehou is voordat hulle dan weggestuur is, veral na die doodskampe soos Auschwitz. Corrie was daar saam met haar sussie, Betsy. Betsy was haar ouer sussie.